Bekkie Kumalo het vir byna 7 jaar hier 'n skrikbewind gevoer. Hy het minderjarige meisies en vroue gegryp en met 'n panga gedreig, waarna hulle wreed en herhaaldelik verkrag het. Maar vandag is die reeks verkragter en moordenaar lewenslank tronk toegestuur. Landros Victor Bol het hom vir elk van die 22 verkrachtings en een moord lewenslank gevonnis, plus nog 215 jaar vir ander oortredings. Ons as politie, wat gebeur vandag is ons is baie bly. Hierdie man het die gemeenskap geterroriseer. Ander mense wat, jy weet, hulle is op pad om kriminele te doen. Hulle gaan leer vandag dat die hof is nie hier so om te speel. Nadat hy haar verkrag het, het Kumalo die familie van Nurse Mapangela gebel en, terwyl sy lewendig langs hom gelê het, aan hulle gesê dat hy haar gaan vermoor. Hy het dit ook gedoen. My wens is eintlik dat hy, die oortreder, kon doodgaan. Die polisie het maande lank sonder ophou na Kumalo gesoek. Hy is eintlik in 2011 met behulp van selfoondata vasgetrek en sy skuld is met DNS bewys. Daniela van Heerden, Enies Sekunda.